To Cop Stories. Yes baby, kom hy. Steven, so, Hy's amper hierso. Hy's amper, so kom ons check what's happening hierso. Ons is Dankie vir jou secret moetie wat jy my geleen het om hierdie vis te vang. Wat het jy vir my aangebied? Ons is die bandiete vandag. Jy sê nou net 'n secret en nou sê jy wat? Ja, kom ons hou dit geheim vir die kykers. Maar wat 'n voorreg, laat ek net sê, julle, kry ek vir Josh hier by die tronk en kyk hoe trek hierdie katrol. Julle, check daar en hy's redelik styf. Kry ek vir Josh hier so. Ek is 'n groot fan van haar. Ek is nie skaam om dit te sê nie. Maar wat 'n voorreg, Josh. Lekker, man. En ja, nou is ek hoop is 'n personal best, want dan kan ek sê jy was hier terwyl hy uitkom. Wel, jy weet natuurlik ek gaan ek jou nat gooi, né? Ja, maar asseblief Ja, net. dan moet dit ten minste 8, 9 wees. Ja, maar net 'n klein bakkie, okay? Okay, net 'n klein Soos 'n klein koeldrankbottel. Okay. Maar is lekker hier by Leeukop, guys. Ouens, I did it. I did it. I did it. I did it. Julle weet ek het vir Josh van Hengelreise vandag hier so gekry per ongeluk by Leeukop. Ek het nie geweet sy's hier nie. En ek wou 'n bietjie uithaal en wys. Ek wou natuurlik bietjie wys sy Steven ken van visvang. En kyk wat het ek in hierdie sak vir julle. Julle gaan dit nie glo nie. Check hierdie monster. Ons het hom nou geweeg. 6.2 kg. Ek het gedink hy's swaarder. Maar 'n pragtige groot vis, regtig 'n mooi vis. Ek gaan hom uithaal en gaan ek gou vir julle wys. Ja, soos beloof, ouens. Check daai monster. Daai is nou wat jy noem 'n karp. Mooi toestand. Rustige vis. Hy wil gaan. Maar is my verdiende loon en ek sê vir julle, hierdie was nou een van die beste vangste wat ek lanklaas hier gehad het en hy sterk hier. Kom ons laat gaan hom. Ek sê dankie vir jou pragtige karp. Die gat uit. Jy is die vonk wat die vlam aansteek. Baie vriendelike babertjie. Wat jou naam uit Ek sal vir julle nou-nou wys wat ek hom mee gevang het. Kyk hoe mooi vet is hy. Hier by die tronk. Okay ouens, finally. Ons is besig om op te pak. En Paul, julle sal hom ken van die video's. Hy's altyd, Paul, sê net hallo vir die mense. Hallo. So hy's besig. Ons dink is 'n karp. Ons dink so, die net is in die water. Dis 'n lekker lang net. Ek wil nie nou papnat word nie. Kom ons bring hom huis toe, Paulie. Bring hom huis toe, bring hom huis toe. Bring hom voor. Ons check hom, ons check hom. Hier kom hy, hier kom hy. Yes, dis 'n karp. Lekker vang, lekker vang. Bring hom, Polly, bring hom, Polly. Yes, well done. So Paul skree nou vir my, hardloop, hardloop, en ek kom hier aan en check wat het. Ag nee, niks nie.